Goeiemôre, vriend. Wat 'n lieflike Saterdagmôre, net 'n vinnige middagete wanneer jy die vorige aand jou vleisie gemarineer het, soos wat ek gedoen het, en dan gaan dit sommer baie vinnig, blitsvinnig, net so 'n paar minute aan die een kant en 'n paar minute aan die agterkant en so voilà, die vleisie is gaar en jy kan ontspan, jou geliefdes kan hulle kossies geniet en almal kan die res van die Saterdag geniet. Maar ja, dit is maar net 'n vinnige idee. Mamas, papas wat kossies maak, om vir julle te sê, doen dit, berei jou vleisie die vorige aand voor, marineer dit en maak dit vinnig gaar binne omtrent minder as 10 minute moontlik, onder korreksie. Maar geniet julle dag en geniet julle ete saam met julle familie tot ons weer gesels. Ek is Maggie, tot 'n volgende keer. Bye.